Broer en suster, die afgelope paar Sondae het ons so 'n bietjie uit Petrus gelees. Ons gaan vanmôre weer aan, ons lees uit 1 Petrus 1 vanaf vers 17 tot by vers 25. Kom ons bid saam. Dankie Here vir u genade, u liefde, die hoop wat u vir ons elkeen gee. Dankie Here dat ons in die wete kan leef, dat u ons losgekoop het, dat u Here met ons begin. Dankie Here dat ons ook in hierdie oggend so in afhanklikheid van u woord kan oopmaak. Dat ons dit saam kan lees, dit saam kan oordink. Ons kom bid en kom vra u Here, breek ook u woord vir ons oop. Amen. Ons lees saam vanaf vers 17 in 1 Petrus hoofstuk 1. Aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeerfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar ter wille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God, wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Nou dat julle in gehoorsaamheid en die waarheid gereinig het, om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en ewige woord van God. Die skrif sê die mense soos gras, en al sy skoonheid soos 'n veldblom, die gras verdor en die blom val af, maar die woord van die Here, dit bly ewig. En hierdie woord is die evangelie wat aan julle verkondig is. Tot sover ons skriflesing van môre. Ek wil begin deur 'n verhaaltjie te vertel. En hierdie verhaaltjie speel af in spitsverkeer. Die seentjie en sy pa is besig om te loop en 'n spitsverkeer, hulle is besig om oor hierdie paai te gaan. En ewe skielik verloor die pa sy greep op die kindjie se hand. Nou is hierdie 6-jarige seentjie alleen. Hy weet nie wat om te doen nie. Hy sien nie sy pa nie. Enige ou wat hy sien wat hom dalk kan help, is 'n polisieman. En hy gaan ruk so, soos 'n klein seentjie maar moet en doen, so aan die polisieman se klere. En hy vra vir hom, Oom polisieman, het jy nie dalk 'n pappa gesien sonder 'n klein seentjie nie? En terwyl hy amper so weer van voor af begin huil, sê hy so vir die polisieman, maar oom polisieman, die klein seentjie, dis ek. As ons dink oor die sondeval, die wêreld wat verbreek het, die wêreld wat gestikkend is, word dit so beskryf, God het 'n vader geword, sonder kinders, en die mensdom het kinders geword, sonder 'n vader. En dit is vir sulke mense wat Petrus kom skryf. Wat Petrus kom sê, maar daar's hoop. Daar's iets wat gebeur het. God het sy seun gestuur. Dit gaan nie meer oor ons nie, dit gaan nie meer oor ons. Ons is eintlik vreemdelinge in hierdie wêreld. Ek wil sê vir hierdie gelowiges, julle weet tog dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeerfde sinlose bestaan nie.
Harde woorde. Sonder God is ons bestaan sinloos. Sonder die Here se teenwoordigheid in my lewe, weet ek nie wat om te doen. Weet ek nie hoe lyk môre nie. Ek weet in elk geval nie hoe lyk môre nie, maar ek weet God is teenwoordig. God is hier. As ons na hierdie gedeelte kyk, sien ons hoe Petrus vir hierdie gemeente eintlik kom oproep en kom sê, maar julle moet onthou dat julle 'n familie is in die teenwoordigheid van God. God het julle bymekaar gebring. Hy is julle Vader. Julle is broers en susters in die geloof. Julle moet hierdie broederlike liefde hê. Dit moet iets in julle binneste wakker maak om te gee vir mekaar. Julle is 'n huis, julle is 'n tuiste. As ons verder gaan, julle lewe saam in die teenwoordigheid van God. En as ons mekaar sê, dan kom sê Petrus eintlik vir hierdie gemeente, vir hierdie gelowiges, vir wie hy skryf, dat hulle identiteit gebou is op die werk van God. Hulle identiteit beskryf wie hulle is, aan die positiewe kant. Aan die negatiewe kant beskryf dit ook wie hulle nie veronderstel is om te wees nie. En as ons aan onsself dink, net aan die negatiewe, verval ons baie maklik in 'n vyhandige wêreld, in 'n vyhandige denkwyse oor hierdie wêreld en hoe ons altyd net die negatiewe raak sien. Hoe ons so maklik vir mekaar kan sê, maar ek is beter as die ou langs my, kyk my geloof, is dit blom. Eintlik moet ons mekaar sê, die vraag afvra, maar as ons dink oor geloof, as ons dink oor ons eie lewe, hoe laat groei ek dit? Hoe moedig ek ander aan om hulle self te verdiep in die woord van die Here? Dat hierdie woord van God posvat, dat hierdie woord van God as te ware die ewige woord van God blom in hulle lewe. Dat ons lewe nie lyk soos daai mooi plantjie in die gryspot nie. Maar dat ons lewe sal vrug dra, want God is teenwoordig. En so kom skryf Petrus vir hierdie gemeente, 'n klompie, eintlik 4 groot, noem dit roetemerkers, noem dit wat jy wil, maar 4 groot kenmerke, wat vir my en vir jou belangrik is. Dat ek en jy sal begin as gelowiges, dat ons volkome hoop op die genade van die Here. Dat ek en jy in afhanklikheid van God sal sê, maar dit gaan nie oor ons nie, dit gaan nie oor wat ek uit iets kan kry nie, maar dit gaan oor die wete dat God teenwoordig is, sy genade vir my kom gee het. Ek en jy sit agteroor in hierdie hele verhaal. Ons wag, ons sien God se werk. Ons sien die gebeure, ons sien iets wat gebeur, die fondament van God, van ons geloof, word 'n werklikheid in die werke van die Here. En hierdie fondament is gebou op die wete dat ons kan hoop op die genade van God. Dat ons kan hoop hê in hierdie wêreld wat so maklik ons kom afgooi, ons kom negatief maak. En so sien ons hoe hierdie hoop ons eintlik terugroep. Om te sê, draai vir 'n oomblik terug. Kyk in die geskiedenis in, sien die gekruisigde Christus, maar sien die opgestane Here. Dis ons anker. Dis ons anker in moeilike tye, om volkome te hoop. Is om te onthou wat ons identiteit is. Waarin ons identiteit gebou is, en die wete dat Christus leef.
dat hy gesterf het ter wille van my en jou, maar dat die verhaal nie daar ophou nie. Die tweede gedeelte wat Petrus vir hierdie gemeente kom aanmoedig eintlik, is om te sê, maar leef heilig. So wat ons 'n rukkie terug vir mekaar gesê het, die vermaning, juis om heilig te leef, word gebou vanuit die wete dat God heilig is. Dat hy vir my en vir jou vra om hierdie heiligheid en die onsag wat ons vir God het, uit te dra in hierdie wêreld. Sodoende is ons kinders van die Here. En so is met kinders, wat ons altyd vir mekaar sê, 'n aartjie na sy vaartjie, so word ek en jy opgeroep om in die voetspore van God 'n verskil te maak in hierdie wêreld, om heilig te leef, want God is heilig. Maar ons beleef hierdie botsing baie keer. Ons beleef baie keer hierdie teenkanting. Ons sê baie keer, beleef baie keer as kinders van die Here, dat ons streef daarna om heilig te leef, maar hierdie wêreld gebeur. Hierdie wêreld met al sy verleidings, hierdie wêreld met al sy kulture, die tydsgees, ons kan soveel goed vir mekaar sê wat 'n impak het op hoe ons dink. Petrus moedig my aan om in die spieël te gaan kyk. En dalk veel eerder as 'n gelowige te vra, is ek vandag 'n meer volwasse kind van die Here. Meer toegewyd, anders as wat ek gister was. Met ander woorde het my geloof gegroei. Die vraag is nie wat ons baie keer vir mekaar sê in ons eie tyd nie. Is ek beter, heiliger as die ou langs my? As my wêreldse bure? Inteendeel, kom roep Petrus hierdie gemeente op om in eerbied teenoor God te leef. Ons lees in vers 17, aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in hierdie wêreld. 'n Kort tydjie. Lewe in eerbied vir God. Met hoop. Leef heilig, want God is heilig. Eerbied en onsag vir God beteken dat ons prakties in die wêreld leef soos wat die Here van my en van jou verwag. Dat ons 'n verskil maak, dat ons daar waar ons gaan die getuienis leef van God wat teenwoordig is. Dat ons vir ons kinders oproep. Vir hulle sê, maar weet jy wie is God? Ken jy vir Jesus? Leef daar iets in jou hart? Ons leef in 'n tyd wat ons baie keer vir ons kinders maklike foon gee. Waar ons maklik vir ons kinders sê, nee, gaan speel buite of gaan doen iets anders, ons wil nou hier wees. As ons dink oor kerk toe gaan, is ons baie keer maklik vir mekaar, maar Sondag is enigste familietyd wat ons het. So ons as familie moet by mekaar wees. Daarom kom ons die kerk toe nie. Eerbied vir God begin by die wete dat hy ter wille van jou gesterf het. Begin by die wete dat hy ter wille van jou opgestaan het, dat hy leef, dat hy heers en dat hierdie God met jou 'n pad wil stap. Ons leef nie vir onsself nie, ons leef in die wete dat God
ons kom nuut maak. En daarom kom skryf Petrus, sluit hy af eintlik met hierdie 4de vermaaning. Gelowiges moet mekaar opreg lief hê. Hy skryf dit eintlik ongelooflik mooi, waar hy skryf in vers 22, nou dat julle in gehoorsaamheid en die waarheid gereinig het, om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Dit moenie 'n oppervlakkige ding wees, hoorie, hoe gaan dit? Ja, nee, dit gaan oukei. Daar moet 'n vurige brand in my hart wees vir die broer of suster wat saam met my bely. Ons broers en susters in die geloof. En die rede is dit wat Petrus vir die gemeente kom sê, maar hierdie lewe gaan verby, dit is eintlik 'n korte duur. Al wat ewig is God se woord. 'n Verhouding met die almagtige lewende God. Dit wat ons hier beleef is tydelik. En die grootste geskenk wat ek en jy vir iemand kan gee, is die wete dat hy vrygekoop is, nuut gemaak is, dat hy leef tot eer van God. Dit gaan nou oor 'n verhouding met gelowiges, medegelowiges, broers en susters, om mekaar aan te moedig, om mekaar by te staan, om te gee vir mekaar, nie mekaar te vertrap, nie mekaar te verneder nie, maar om mekaar te sê, maar ons is daar om die verheerlikte God, Christus Jesus, uit te leef en uit te dra in hierdie wêreld. En as ons dink aan Paastyd, is dit die fondasie waarop ons bou. Die wete dat God gestuur het, sy seun gestuur het, ter wille van ons. Die hartseer waarheid is die teendeel. Dat ons in hierdie lewe sonder Christus is, soos die verhaaltjie aan die begin. En soos die klein seentjie sê, die klein seentjie, dit is ek. Ons as gelowiges word opgeroep om vas te staan, om hoop te hê, om 'n verskil te maak in hierdie wêreld, en vanuit die wete dat God sy verlossing vir ons gee, tot sy eer te leef. Ons word aangemoedig, ons word vermaan, leef as kind van die Here. Leef heilig, want God is heilig. Hoe? Deur hoop te hê, deur eer te bring aan die Vader, deur lief te hê vir ons broers en susters in die geloof. Mag ek en jy, broer en suster, daar waar ons gaan, leef tot eer van die Here. Mag ons, as ons dit doen, al meer verdiep, en as ons dit nie doen nie, mag ek en jy erns maak met ons geloof. Want God het alles gegee ter wille van jou. Mag ons dit leef tot eer van die Here. Amen. Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Here, dankie Here dat ons in hierdie oggend kan kom stil word. Dat ons, Here, ook vir 'n oomblik kan weet, kan hoor, dat U met ons begin. Here, en as ons dink aan ons eie lewe gebeur, is daar soveel goed wat ons aandag wil aftrek, ons besig hou. Daar is soveel verskonings wat ons kan uitdink, hoekom ons nie met U 'n pad wil stap nie. Hoekom ons nie tyd het om U woord oop te maak nie.
So kom bid ons, Here, gee vir ons 'n brandende hart vir U. Maak ons bewus, Here, van U teenwoordigheid, van U liefde. Kom verander ons al meer, sodat ons die getuies in hierdie wêreld kan wees van 'n God wat lewendig is, 'n God wat vir ons hoop gee, 'n God wat vir ons genade het, 'n God wat ons kom vrykoop. Ons kom bid dit, ons kom vra dit, Here, in U naam. Amen.